Nach drei Tagen von Unterfragen in die Untersuchung nach die maatschappelijke Toelagekrisis ist die verantwortliche Minister Batabile Dlamini eine nationale Grap. Das hat auch snaaks gewesen, indien sie nicht mehr die Einkommen von Millionen Menschen gedobbelt hat. Die Minister van Maatschappelijke Ontwikkeling, Batabile Dlamini, het vir 'n derde dag getuig tydens sy ondersoek na haar optrede in die krisis oor die Agentskap vir Maatskaplike Sekerheid, oftewel SASSA, se uitbetalingskontrak. Dlamini het gister ontken sy het inligting oor die omstrede SASSA-debakel van die Konstitusionele Hof weerhou. Sy het ook aangevoer ambtenare van SASSA het haar nie gesê van die naderende krisis nie. Die afgetrede rechter Bernard Mwepe, wat die ondersoek lei, het Dlamini gister gewaarsku oor haar ontwekende antwoorde. Vandag was Dlamini minder spraaksaam en het meestal slegs ja of nee geantwoord. Sy het echter weer 'n sy-stapie probeer in antwoord op 'n vraag oor 'n sekere vergadering met kollegas. Sy wou weet, wat word met die woord vergadering bedoel? Dokumente is aan Dlamini voorgehou waar volgens minstens een van haar vertroulinge van die krisis geweet het, 6 maande voor die minister sê, sy het daarvan te hore gekom. Dlamini sê, sy weet nie hoekom mense die inligting van haar sou weerhou nie. 'N senior journalist van die weekblad Mail & Guardian, Philip de Wet, sê Dlamini is sedert die begin van die verhoor, maar skraps met die inligting wat sy verskaaf. Sy kry nie baie uit die minister uit nie, baie van die vrae wat sy gevra word, kan sy net nie antwoord nie, daar is baie dinge wat sy nie graag wil sê nie, en die informatie is bietjie dun op die grond. Die verhoor is tot Vrydag geskeduleer.